Goeienaand aan die almal wat die kerk van die Here opmaak. Dit is weer my voorreg om saam met u 'n nuwe week in te gaan, soos wat ons nou hierdie Sabbat afsluit. God het ons weer in sy genade gedra deur hierdie week en met al sy dinge en verskillende uitdagings ons mee gehelp. En nou kan ons saam met hoop ook 'n nuwe week begin. Ek lees vir u graag 'n paar versies uit Psalm 92 wat bekend staan vir as 'n lied vir die Sabbatdag. Psalm 92 vers 1 tot 5 sê 'n lied vir die Sabbatdag. Dis goed om die Here te loof en tot eer van sy naam psalm te sing, o Allerhoogste. Om in die môre u goedertierenheid te verkondig en u trou in die nagte. By die 10-snarige instrument en by die harp, by snarespel en op die siter. Want u het my bly gemaak, o Here, deur u dade. Ek jubel oor die werke van u hande. U het my bly gemaak deur u dade en ek jubel oor die werke van u hande. Hierdie Psalm gaan basies oor die Sabbat. En in vers 2 sê die psalmdigter vir ons dat dit goed is vir ons om die Here te loof en tot sy eer psalm te sing. Om God as die Allerhoogste te erken in ons lewens. En waaroor gaan die Sabbat? Het God nie juis aan die einde van sy skepping dit geskep as 'n gedenkteken dat hy die Allerhoogste God is nie? Die een wat alles geskep het tot sy eer. En daarom is dit in werklikheid ons voorreg as skepsels om elke dag in sy groot genade te leef en sy goedheid en liefde elke dag te kan inasem, om hierdie God bo alles in ons lewens te loof en te prys en om die hoogste eer te gee in ons lewens. Inteendeel, dit sal telke male bewys dat wanneer ons as mense selfs in ons moeilikste en bedrukte omstandighede God loof en prys en tot sy eer sing, dat ons heling ondervind en ons gees opgehef word. Wow, om te dink ons word gesond, ons word sterk, ons word opgetel, ons kry weer nuwe krag wanneer ons ten spyte van ons omstandighede opkyk en ons God loof en prys vir wie en wat hy is. As ons sy goedertierenheid verkondig en aan sy getrouheid getrou bly en hom besing, tel dit ons op. Want vers 5 sê, want u het my bly gemaak, Here, deur u dade. Ek jubel oor die werke van u hande. En daarom wil ek u uitnooi, soos wat ons hierdie nuwe week ingaan. Kom ons dra hierdie Sabbatseëninge saam met ons en kom ons fokus op ons God, die Allerhoogste. Kom ons erken hom vir wie wat hy is en kom ons loof en prys hom vir sy goedheid, sodat sy heling in ons harte kan invloei en ons sy vrede hier, ekskuus tog, dat ons sy vrede hierdie hele week kan ervaar. Amen. Kom ons maak die oë toe. Onse wonderlike Here Jesus, dankie vir hierdie Sabbat wat U ons gegee het. Maar ook baie dankie dat ons nou 'n nuwe week saam met U kan ingaan soos ons hierdie Sabbat afsluit. En Here, ons het U nodig. Ons het U nabyheid in ons harte nodig. Ons het U nodig in elke aspek van ons lewens en om ons in hierdie week te dra. En daarom mag U ons harte vashou, dat ons weet wie en wat U is, dat ons U kan loof en prys, selfs in ons krisisse, selfs in ons grootste probleme wat dalk vir ons hierdie week voorlê. Want wanneer ons dit doen, Kom u seën ingespoel in ons harte en is dit tot ons voordeel. Lei ons, help ons om u te loof en te prys elke oomblik en te kan weet u is werklik God. Ons God wat ons liefhet. Dra ons nou, ons bid dit in Jesus ons Verlosser se kragtige naam. Amen. Dat hy mag die Here u seën en ons hoop u het 'n wonderlike week in God se groot genade. Vas staan in genade en seëninge vir u.